Natuurlijk welkom allemaal wat weer hier is. Nou gister, wonderlik om julle te sien. En ook welkom aan allemaal wat nou ingeskakel is. Ek hoop die Facebook loop nou ook mooi. En ons aankondigings vir die gemeente lyk nou maar net so. Onthou nou ons oujaarsdiens is nou 6:00 en nie 10:45 soos ons nou aanvanklik gesê het nie. Want ek het 'n bietjie vergeet, ons moet nou op die paar 12 vir die huis wees. En soos goeie landsburger sal ons maar net. So dit is 6:00 vrydag aand, wat ons dan nou diens hou, en dan volgende sondag, wat dan nou die tweede is al, is ons dan 9:00 diens. Ons vra voorbereiding vir tannie Sylvia Erasmus en Koos hulle in die familie, Lola hulle, Annie Marie Jonker en haar gezondheid, en die Waai Brand, gezondheid maar, Johan Hatting, en dan bid ons vir die seisoen. Snaaks om vir die Here te sê, Here, die reën is 'n bietjie baie nou, né? En ek dink nie dis noodwendige heiligskending nie. Ons kan ons maar met die Here oor elke dag se dinge praat, soos wat dit na ons toe kom. En almal wat hierdie feestyd sonder geliefdes is, ons bid spesiaal vir hulle. Ons praat ook nog wel 'n bietjie spesiaal vir môre daaroor. En almal wat vir die nooddiens werk. Verjaarsdag vandag Anet Stein. Môre Henk Engelbrecht, Ben Reder, Rina Sevenster, Dinsdag Jaco Els, Woensdag Tannie Alida Lou, Donderdag Wilma Erasmus en ook Tannie Emma Jacobs vir jaar op Donderdag. Hy sê hy het helemaal nie aan die bed nie, jy denk dit van niks nie. En dan Vrydag, 31ste is Annelie Nel en Connie Smit en Saterdag die eerste vir jaar dan nog een klomp mense. Hena Botes, Babs Grobler, Bian Grobler, Stefan Kri en Elis Marie Smit en Henk Smit. Dan die Babs geluk met hom die nuwe jaar. Het julle ouers nou gejok oor die tyd en dinge? Dit is beter mos om op die eerste as die 31ste te wees vir die skole en al sulke goeders. Nee, baie baie geluk vir julle en 'n mooi jaar vooruit. Praat nog steeds oor abnormale tye en die abnormale van Kersfees. Vanmôre gaan ons 'n bietjie by ander stil staan. Ek groet julle graag in die naam van ons Here Jesus wat mens kon word het. Wat bereid was om alleen te loop op aarde sonder sy Vader en die engele. Sodat ons nooit weer alleen hoef te wees. Ja, dan vir die oomblik daaroor. Het ons alleen het raak gesien en deel van ons werklikheid kom word. Hemelse Vader, baie dankie dat U altyd ons nood in ons lewe raak sien. Baie dankie dat Kersfees vir ons 'n herinnering was daaraan. Dat U U plek in die hemel nie beskou het as iets waaraan U vas moes hou nie. Maar dat U bereid was om daai heerlikheid van die hemel te laat staan, om kindskap van Vader nie te verruil nie, maar langs kind van 'n vrou te word, om nader aan ons te kom, met ons te praat. Ag Here, dankie dat U ons alleenheid raak gesien het, ons sondigheid raak gesien het, ons nood raak gesien het, maar dankie, Liewe Vader, dat dit nog steeds raak sien. Steeds op 'n manier in ons lewens wil kom God wees, sodat ons alleenheid minder word. Dankie dat ons ook daaroor met mekaar vandag kan praat. Amen. Ek sing 'n lied saam, en ek 'n vrolike lied, besing die lof van Jesus saam. Ook engele bring hom ons eer, nee, dis nie net ons wat sing nie, maar selfs die engele. En dan kyk 'n bietjie nageslag van Israel, dis nou ons, kom ons eer ons Here, ons erken hom as die een wat mens geword het, Immanuel. En dan die hele gedagte van verdwaaste mens, eensaam mens, alleen mens, aanvaar dit nou. Hy wil graag saam met jou wees, hy wil deel van jou lewe word, en sy Gees sal jou laat loop, prys en lof. Sy Gees
sal in jou lewe inkom en vir jou 'n stuk boodskap bring. Kom ons sing dit staande in die pragtige lied. Dan bring jy tog vir my 'n stuk betekenis, 'n stuk vreugde
dat selfs die swaar kry van die lewe iets goeds in my lewe bring. Dis 'n ander soort vreugde as die, ek wil amper sê die Kersfees ete vreugde. Dis 'n dieper vreugde. Dis 'n doelgerigte vreugde. God is besig om in te vorm alles wat ten goeie doen ook swaar kry. Die tweede een natuurlik soek 'n bietjie in leef en dankbaarheid. Is eintlik so maklik en so moeilik. Om vir alles dankbaar te wees. Ag, en julle ken nou al my stories so goed en dis hoekom ek dalk moet aftree vanuit aan die Corrie ten Boom wat ons nou in die Duitse bankers gesê het ons moet vir alles dankbaar wees en toe sê die een vir my ek kan nie vir vloeie dankbaar wees. Ken julle dit? Daar was ons vloeie in die bank. Dis is net maar my kind, ons moet glo en dankbaar wees vir die vloeie, want weet jy, as ons nou die vloeie nie het nie, dan weet ek nou nie, dan gaan ons iets kort. En 3 maande later, toe die oorlog blykbaar eindig, toe kom hulle agter, hulle het nooit van hierdie banker se vrouens kom haal om te reg te stel, nie, want die soldate was vir die bank vir die baie vloeie. Hulle wil nie op vloeie hê nie. Toe sê dat die korrektief, kom sien, jy het jou gesê. Daar is iets om voor dankbaar te doen. Jou grapje, en dit is eintlik 'n diep ding, om iewers in alles in jou lewe te soek na 'n stuk dankbaarheid. Dit hou nie noodwendig anders te leef nie, maar dit laat jou toch beter voel. Waarvoor kan ek dankbaar wees? Kyk na alle mense en omstandighede as 'n plek wat jou liefde kom. Weet jy, dis 'n algemene ding wat ons ook vanmorgen bietjie by ander gaan stilstaan, maar om stil te word en te dink, wie het my nodig? En iets daarom te doen, bring vreugde. Want diensbaarheid bring vreugde. As ek mos nou hier in my wonnetjie sit en ek dink aan myself, weet ek voel nou so ellendig en sleg, maar kom ek dink net gou, wie kan ek gou gaan help? En dan klim jy in jou karretjie en dan gaan lewer jy blommetjie af, net. Voel jy mos beter? Van jou depressie mos minder. Ag, 3 goedjies wat sommer net sê, maar onthou nou, die wêreld sal dit nie verstaan nie, net die mense van Christus. Kom ons gaan sing terwyl ons so sit. Die engele het 'n vreugdelied gesing. En daarom mag ons vreugde hê. Die vreugdelied wat die engele sing, die boodskap oor Jesus aan die herders gekom. Dis goeie nuus. Want God maak ons beloftes waar. Ook vers 2, die lied wat al die engele sing, is die boodskap op aarde aan God die Heer. Wanneer ek eintlik, ek wil hierdie lied vir ons sê, die grootste vreugde is om te sê, wat kan ek vandag doen, sodat God eer kan kry, en as God my eer, dan gebeur daar ons iets in jou kop wat mooi is, en dan die lied weer klink, vol lof aan hom bied. Immanuel, God is by. God is by ons, ek is nie alleen nie, en saam met my, God kom verlos ons, ook van ons alleen. Yeah.
39, net daai ou 2, 3 versies of 4, wat ons dan gaan lees oor Anna. Daar was ook een profetes, Anna, een dochter van Faniel uit die stam Aser. Sy was al baie oud. As jongvrou was sy 7 jaar getroud en na haar man se dood het sy weduwee gebly. Sy was nou al 84 jaar oud. Sy het nie van die tempel af weggebly nie en het God dag en nag gedien deur te vas en te bid. Juist op daardie oomblik het sy nader gekom en God gedank en oor die kindjie gepraat met almal wat na die verlossing van Israel uitgesien het. Net daai enkele versies. Ons gaan so 2 keer praat oor hierdie gedeelte in Lukas 2. Maar kom ons sing eers 'n lied saam, vreugdevolle tyding, sodat die boodskap wat ons gaan hoor ook vir ons 'n stuk vreugdevolle tyding gaan gee. So kom ons sing hartlik saam hierdie lied. Die tyding van die Here is altyd vreugdevol, dit bring sin, betekenis, vrede, blydskap, al hierdie dinge. Kom ons sing hierdie lied, 258 vers 1 en 3. Abnormale Kersfees, abnormale tye, abnormale antwoorde om vrede te hê. Anna is 84 jaar oud en sy was 7 jaar getroud. Sommige verklaringen sê, sy was 84 jaar nadat sy getrou het. Met ander woorde, sy was op hierdie stadium, dat is 84 plus 7. En 84 in daai dae was baie oud. Dit was besonder oud en meer selfs as in hierdie dae. En dan dink mens aan haar, kom ons sê nou maar, as mens die sommetjies nou maak, sy was diep in die 70 jaar sonder 'n man, alleen. Of sy kinders gehad het, hoop ek, maar ek weet nie. Alleen kry in ons daar 'n nuwe betekenis. COVID maak dat 'n mens alleen word. COVID het 'n kultuur en 'n gees van alleenheid geskep, want mense is bang om uit te gaan en jy is bang om dit te doen en bang om dit en dat te doen en jy wil maar liewer so 'n bietjie minder as moontlik na die Pick n Pay toe gaan en al daai klas van goeders. So daar's 'n stuk selfafsondering. Dis normaal. Maar daar's ook die abnormale daarvan en dit is dat my swaar, dis nou my seun se
mense, daai oupa en ouma het hulle seentjie wat in Londen gebore is, dogtertjie Sandra, seentjie dogtertjie, wat in Londen gebore is, nog nooit gesien en die kleintjie is nou 18 maande. Het ek nou dit reg? Sandra het my kap op, my feite is nog reg. Daai oupa en ouma het hulle kleinkind nog nie gesien in 18 maande. So COVID het baie goeders wat het vir ons alleen laat groen en is of ons van niets af te verstaan hoe dit is. Maar alle mense raak alleen. Hoeveelste jaar, ek bedoel, Annemarie is nou die eerste Kersfees sonder Jan. Oupa en ouma sonder Jan. Lia, my skoonma en almal sonder hulle mans in die bak, so, ek sê nou maar net 'n paar, hoeveel jaar nou al sonder hulle mans wat nie meer hier is nie en wat na God toe is. Ons kan dit nie verstaan voor ons nie daar is. Ek dink Johan Hatting, as hy nou hier was, so lekker kon saamgesels, want hy mis nog al sy vrou. Maar weet julle, allemaal van ons raak alleen. Iewers in ons lewe het ons ook 'n alleen tyd. Het jy geweet om tussen 'n klomp mense te wees, wat raas en tekeer gaan, kan jy die meeste alleen wees, wanneer jy voel, hier is ek nie thuis. Hier is, staan ek nou alleen. Dis 'n vreugdevolle plek hierdie, maar dis dalk 'n bietjie te vreugdevol vir my, en jy verstaan nou waarvan ek raak. So jy kan ook alleen tussen mense. Jy kan alleen wees in 'n huwelik. As jy getroud en daar's nog nie genoeg saam. Jou ouerskap kan alleen wees oor jou kinders. Jou kinders, het ek nou gesien, kan onbeskryflik alleen voel. Al eet hulle elke aand ma se kos, omdat hulle net nie betrokke is nie. Jy kan alleen voel in 'n gesinstafel. Ja, alleen het baie gesigte. Honde kan ook alleen wees. Dis 'n ware verhaal. Queen was 'n hondjie wat op die rommelhoope opgetel is. En toe hulle hierdie hondjie na die kennels toegevat. Wat is die Afrikaans daarvoor? Verwaarloosde hond het hulle na hierdie diereversorgingsplekke toegevat. En dit was 'n vreeslike ou vriendelike hondjie. Maar die vriendelike hondjie, sy ou sterkie het al hoe minder en minder begin swaai. En hier was 'n vrywilliger met die naam van Scott wat so by hierdie dierehospitaal of diereplekke gewerk. En hy het nou agtergekom, die ou koeie begin nou honde depressie kry. Hulle geweet 'n hond kan depressie kry. Nog net so erg as 'n mens en amper erger. En toe dink hy maar, niemand wil hierdie hondjie aanneem nie. Want sy was mos nou daar om aangeneem te word. Maar was 'n ou donker swart brakkie as ek nou daar kyk. Niemand wil die hondjie hê. Ek gedink hy gaan nou sommer 'n plannetjie maak. Hy gaan nou 'n bemarkingsstorie daarvan maak, maar dan gaan hy nou sommer 'n storie daarvan maak, om nou vir ou Koenie ook 'n bietjie beter te laat voel. Vat hy sy laptop, en sy stoel, en sy ligte, en sy radiootjie, en al die klas van dinge, en almal werk ons nou remote, het julle hoor, ons werk nou remote van die huis af. Toe trek jy by Koenie sy hokkie in, en toe werk hy daar. Voor 10 dae, het hy storie sy sewe. En toe die koerante daaroor begin skryf van hierdie skat wat by die ou hondjie ingetrek het. En toe het dit 'n bemarkingsstorie geword en op die 10de dag is die hondjie mos nou aangeneem. Nadat sy 400 dae hier was. 400 dae sonder hoop. 400 dae sonder ek gaan nie meer aangeneem word nie. Het skat by haar ingetrek en haar lewe vir 10 dae verander. Maar sy is uiteindelik toe ook 'n huis gekry en aangeneem. Ek en jy gaan alright wees as ons alleen is.
Want Jesus het ook sy studeerkamer verlaat en kom intrek by ons om ons gereed te maak totdat ons eendag ook 'n huis gaan kry. Vader het ook sy seun na die wêreld toe gestuur. En al twee van hulle, die Vader en die Seun, verstaan ons alleenheid. Want Vader was sonder sy Seun en Seun was sonder Vader. Selfs tot aan die einde, nie net op Kersdag, was Vader en Seun apart van mekaar nie. Maar selfs die einde van sy lewe het hy gesê, my God, waarom het U my verlaat? So Jesus ken die diepste vorm van alleenheid wat enige mens ooit kan verstaan. Ek en jy kan nie so alleen en depressief soos Jesus. Hy verstaan ons. En as ons na hom toe gaan met ons alleenheid, sal hy ons regtig verstaan soos ons met hom praat. Maar Jesus het ook 'n diep stuk alleenheid op aarde beleef. Ek dink nou aan daai nag toe hy vir sy vriende gevra het, bid saam met my. En toe gaan slaap hulle mos nou. Ek het seker op daai stadium baie alleen gevoel. Ek bid alleen. Ek dink Jesus het baie hartseer en alleen gevoel op aarde as hy so verwerp is, as hy gepraat het. Hy het gedink die fariseërs en die godsdienstleiers gaan dalk sy vriende wees. Want ek bedoel, dis die ouens wat ons Vader moet verstaan. En nou verwerp hulle hom en hulle skree op hom en hulle gooi hom uit. So kom hy seker by die melaatses gaan sit het, want hy het geweet hoe voel dit om alleen te wees. Maar deur alles het hy alles gedoen wat Vader hom gevra het. En in hierdie elke dingetjie wat Vader hom gevra het, en dit het hy gedoen, het hy tog sy Vader gevind. Het hy tog 'n stuk tyd met Vader bestee. Het hy tog goeie vriende gemaak. Het hy tog 'n doel op aarde gehad. Het hy 'n klomp alleen tye wat hy andersins as hy nie die seun van God was nie en soos 'n gewone mens maar geleef het en sy eie heil gesoek het, wat onvervuld sou wees, het hy tog 'n stuk vervulling gevind. Selfs in die moeilikste van sy omstandighede, aan die kruis het hy gehang en gedink, ek is so alleen en ek kan nie koud, want die bloed het sy liggaam verlaat, maar tog het hy 'n stuk krag en vreugde ervaar, ek doen dit met bedoel. Sien julle waarna toe beweeg ons? Hy is Immanuel. Ons katekismus sê, Jesus is Immanuel, God met mense. Hy kom na mense toe en het gekom om sy werk hier op aarde vir Vader te doen, sonder die Vader in die krib, uiteindelik sonder Vader aan die kruis, en het alles gedoen sodat ons nooit weer hoef te sê, ek is alleen en sonder God nie. Daarom lees ons so mooi Johannes 16:28, ek het van die Vader gekom en ek is hier in die wêreld, nou verlaat ek weer die wêreld en ek gaan na die Vader toe, sodat die Heilige Gees kan kom en met elkeen van julle kan wees. So het Jesus gekom en vir 10 dae in ons honde op hy gesit, so die wêreld kan sien, wie is hierdie Jesus, wie is hierdie persoon wat omgee, en toe hy weggaan, het hy die Heilige Gees gestuur om saam met ons te wees, om ons te herinner daaraan, hoe ons moet lewe met die oog op die ewige lewe. Nou is ons nooit alleen nie. As hy op aarde gebly het, kon hy dalk net hier by 'n paar klomp mense gewees het, maar nou is hy in die hemel en die Heilige Gees is met elkeen van ons persoonlik teenwoordig. En kan hy ook ons alleenheid aanspreek. Die vervolgde, die al die dinge wat ek en jy beteken ervaar, en ons voel ek so half alleen. Is nie gelukkig. Wat vertel Anna vir ons? Anna vertel vir ons in die eerste plek, miskien sommer net op 'n stuk humanistiese vlak van loyaliteit. Anna was 7 jaar getroud en sy is daarna nooit weer getroud nie. Dit het my laat dink aan die voeltjies of die diere wat hulle sê, wat maats maak vir die lewe. En as een doodgaan, dan maak hulle nou weer nie, dan gaan hulle alleen dood. Dit is toch altijd vir my treurig. Maar sy was so loyaal, so uitverkoop aan haar man. Sy het in 7 jaar
so alles gevind wat die Here vir haar daar wou gee. Dat sy vrede gemaak het daarna. Dat sy haar volle loyaliteit aan haar man kon uitleef. En dan sou jy anders ook lewe. Ek neem natuurlik nou aan dat Anna alleen was, maar nie sonder vreugde nie. Nie sonder 'n sinvolle lewe. So loyaliteit is die belangrikste ding wat 'n mens kan kry. Lyk vir my om vreugde te hê aan 'n saak of iemand van God nie. Natuurlik is dit nou nie 'n Bybelse beginsel dat jy as jou man doodgaan nooit weer moet trou nie, nê. Maar dis tog hierdie mooi ding wat in my hart gespreek het wat gesê loyaliteit so mooi. Dat sy nie nooit weer na 'n ander man gekyk het. Die mooiheid van loyaliteit. Die basis van haar lewe wat haar ook op ander plekke gehelp het. En die ander plek is dat sy 'n diensbare vrou was. Sy het haar lewensmaat na 7 jaar verloor. Maar sy het die res van haar lewe haar geestelike maat gedien. Nou so is dit nou. Praat jy ook in filosofiese haakies. Wat se betekenis het dit dat Jesus ons lewensmaat of ons geestelike maat word? Ons sien hom nie eens. Maar broers en susters, moeder Teresa was nooit getrou nie. Maar sy was nooit alleen. Want sy het haar diens aan Christus uitgeleef. Ek ken mense in ons dorp wat gesê het, ek kan nie nooit trou nie. Henry Nouwen het gesê, ek sal nie nooit kan trou nie. Want Jesus is my maat en ek kan nie my aandag van die werk wat ek vir Jesus doen laat aftrek. Paulus het ook gesê, sy moes nou die verspotte ding sê van sout om te trou, maar is beter om nie te trou nie, nê. Sê jy weet ons moes nooit nou nie eintlik verstaan nie, maar die punt is haar diensbaarheid vir aan die Here het haar lewe volgemaak. Dis moontlik. Dis moontlik dat hierdie vrou se lewe gevul was met 'n stuk diens aan die Here. My bediende wat vir my gewerk het, sy is 'n sewendaagse Adventis. Haar man is dood nog daar 'n redelike klomp jare terug. Sy is nou Mama Hilda. Want sy so kort kry ek 'n boodskap, kan moet jy nie vir my 'n bietjie donasie gee nie, want die kos vir die kinders wat in kos en sop gees op. Haar hele lewe is daaraan gewy om die kinders. En nou is dit ook maar so, sy's maar 'n ouma en daar's mos ek dink daar's so 3 of 4 klein kinders in die huis. Maar sy gaan en sy versorg haar kerk se kinders en sy maak sop en sy kook ure en dae daaraan en gee dit vir hulle. Sy vind haar vreugde in haar diens aan die Here wat sy aan mense gee. Ja, om die Here te dien, sal 'n groot klomp van haar ou se alleenheid en jou vreugde wat jy in die diens van die Here kry tog weggee, né? Iets daarvan is maar wat ek wil sê. Ek wil nou dink nou in my kop hoor ek nou hierdie woorde van skrale troos, maar dit is nie 'n skrale troos nie. Dis 'n troos dat al het ek nie 'n lewensmaat nie en al is ek 'n bietjie eensaam, kan ek nog steeds in die Here groot ontye in sy diens besteed. Want jy sien, ek is seker daarvan dat die ander mense in haar lewe volgemaak het. Al was sy nie getrou. In hierdie diens en in haar praat en in omgang met mense het sy gehelp en gekuier. Ek raai nou maar sy het waarskynlik die vrouens wat die se mans dood is, het sy gaan kuier en gesê, "Jong, ons moet 'n groepie maak. Ons moet begin na die kaps speel." Want jy sien, ek kan nie alleen daar. Dit is nou 'n simpel voorbeeld om te sê,
die feit dat sy uitgereik het soos Jesus uitgereik het en met ander mense maats gemaak het en met hulle oor die Here gepraat het en gesê ek is alleen, maar ek gaan nie in my huis sit in 'n hokkie nie, maar ek gaan ook uitbeweeg. Dis wat ek ons nou net nou dit sluit aan by hierdie ding van kyk na alle mense en omstandighede as 'n plek waar jy jou liefde kan gee. En die oomblik as jy begin gee, as jy ander begin raak sien, waar kan ek my liefde gee, sal jy agterkom jou alleenheid en jou eensaamheid word dramaties minder. Maar sy het ook met die Here gepraat oor alleenheid. Sy was 'n Bybelbestudeerder. Sy was feitlik altyd half by die kerk en by diens by die Here betrokke. Maar dit het haar ook insig gegee in haar alleenheid. En nou gaan ek 'n bietjie 'n sprongetjie probeer maak. Ek dink wat die Heilige Gees my gegee het die week. Die Here het met haar gepraat oor haar alleenheid en die Here moet met ons ook praat oor ons alleenheid. Om twee redes. Die een is baie mense, en dit sê ek nou baie skerp, verdien hulle alleenheid, of hulle werk daar. Wat beteken dit? Broers en susters, party mense is so bitter, en so onvergewensgesind, en so kwaad vir die lewe en vir God. Dis nie lekker by hulle. En daarom, met elkeen van ons, wanneer ons alleen word, vir onsself die vraag afvra, waar kom my alleenheid vandaan? Is dit ek wat hier in my huis sit en nie uitbeweeg nie? Is dit ek wat so vol geite is? Is dit ek? So dat die Here vir jou kan sê, weet jy, jy werk aan jou eie alleenheid. Is dit lekker by jou? So dis is 'n insig wat een mens met die Here moet gaan kry. Die Here praat met een mens altyd met liefde, maar partykeer sterk, en dit moet een mens ook partykeer werk. Weet julle, baie bejaardes vergaan van alleenheid, wat hulle ophou uitbeweeg. Baie jong mense is vreeslik alleen, al joke hulle met vreeslike vriende kring, maar hulle gee nie, en hulle praat nie oor hulself nie, en hulle is eintlik maar selfsugtig, en daarom is hulle eintlik maar alleen mense. Nie regtig goeie vriende nie, want hulle is nie goeie vriende nie. En as die tweede ding wat ek wil sê is dan dat alleen mense in ons omgewing nou nie ons toe dit uitreik nie. Want God se kinders moet soos God en sy seun wees wat uitreik en mense se lewens word. Dit leer ek nou maar, en ek het nou dalk so 'n bietjie uit my duim uit gesuig of 'n bietjie wat hulle gesê het 'n bietjie kapstok prediking is om so 'n bietjie goed te sê wat jy nie noodwendig in die teks kry nie, maar ek verstaan dat Anna die Here so gedien het en iemand wat die Here dien, dien ander mense ook. En maak hulle lewens ook vol. Maar daar's 'n ander alleenheid wat die kinders van die Here ervaar. En dis die alleenheid van toewyding. Wat sê dit? Hoe meer toegewyd jy aan God leef, hoe meer onvriendelik word die ontoegewyde wêreld. En nou praat ek van vervolging. Ek praat daarvan van mense wat by die werk is, omring deur hoeveel mense, maar wat geweldig alleen is. Want hulle lewe spreek met die mense om hulle, en hulle praat in elk geval ook nie. Maar jy is verspot of jy nie mag ons maar kapper en dan word jy vervolg of hulle word geïgnoreer. So 'n sekere soort toewyding aan God. Bring alleenheid. En jy kan daai alleenheid net oplos wanneer jy hierdie toegewyde lewe wat alleenheid bring as jy ook ander kinders van die Here wat toegewy is ook nader. Maar soms gebeur dit, dat dit net jy en God is. Dat jy toegewyd leef, en dat jy net een vreugde het, en dit is, maar God is tevrede met my. En dit bring ook 'n stuk
alleen met my werke is van die Here nie gedien word. Daar mense word vergys en hulle so alleen soos wat. En dan is dit net om te sê, Here, dan is dit om te hoor. Geseend is die wat vervolg word omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle behoort die koninkryk van die Here. Johannes 6 vers 38. Daar kom 'n tyd in 'n kind van die Here se lewe, nie altyd nie, maar stukke daarvan wat jy sê, al wat ek nou het is God en Vader se seën. Want hy is tevrede met my en dis genoeg. Is dit genoeg? Ja, dis genoeg. Wat is die gevolge van alleen mense wat soos Anna leef? Hulle sien die Here. Die wat rein van hart is, sal God sien, sê dieselfde seënuitsprake. Sy het haar lewensdoel bereik. Sy het ten spyte van haar alleenheid met mense gepraat oor God en sy het uitgesien na die koms van die Messias. En iets hiervan kan ook in elkeen van ons se lewe weer klink. Waar het sy die Messias gekry? In die tempel. Sy het hom nie op die markplein ontdek nie. Sy het hom nie in haar huis of by die eet in die kostafels ontdek nie. Sy het hom ontdek by die tempel. Maar onthou, tempel is nie net 'n fisiese plek soos 'n kerk nie. 'N Tempel is die plek waar jy hom aanbid, waar jy met hom praat, waar jy tyd maak vir hom. Daar ontdek jy hom. En sal 'n groot stuk van jou alleenheid weggaan. As jy genoeg tyd bestee aan stilte tyd. Bybel lees, kerk toe kom. Weet julle, my hartseer is, en ek dink nie dit gaan verander nie, ek sê dit maar net vir u, meer oor dat iets oor my eie hart wil sê is, is dat ons omgeegroepe, wat op 'n stadium by die 200 gedraai het, nou net, dink ek, in die 30 is. Weet jy hoeveel alleentyd, al neem dit op of in ons moet te gaan, neem dit weg, as jy saam met die klomp vriende en vriendinne sommer net by jou studie en ons saam met hulle praat. En so bereik ons ons doel. Sy het Jesus ontdek, sy het hom fisies raak gesien, en so kan ons ook God raak sien met ons geestesoë, wanneer ons hoor wat Johannes 4 vers 34 sê. Maar Jesus het vir hulle gesê, my voedsel is om die wil te doen van hom wat my gestuur het en om sy werk te doen en te voltooi. So die verlossing van die verlosser ervaar en beleef ten spyte daarvan dat sy op groot gedeeltes van haar lewe tog alleen was. Was haar lewe nie net vol en vervuld nie, maar het haar lewe ook sy doel bereik. Ek hoop ons sal dit onthou in die jaar wat voor lê. Wat steeds COVID sal hê, God besluit daaroor. Wat steeds vervolging sal hê, wat steeds konflik sal hê met mense wat my nie verstaan nie. 'N jaar waarin ek dalk met werk aan dalk 'n bietjie meer uitbeweging op en van ons is wees, dan gaan ek dalk minder alleen wees. Maar 'n jaar waar ek die Here kan dien, net soos ek is, en dat my diens en my lewe saam met hom, as ek vanmôre opstaan alleen dalk, nee, of alleen daar tussen 'n klomp groep mense is, vir God kan sê, Vader, praat met my, ek voel my so alleen, hoe gaan ek, wat moet ek vandag doen om minder en te na Vader te luister en te kyk jy sy sterk en skerp stem te hoor en jy moet optrek. Maar dit is om in Christus vreugde te hê. Sin van die Here. En ons Vader, ons praat vanmôre oor hartseer ding. Dis alleenheid, eensaamheid. En Vader, ek het al gesien en u weet dit, hoe eensaamheid mense kan vervoer, omdat hulle dan terwille van ander mense of terwille van erkenning en waardering
vreeslik het om besluit te neem. Daarom bid ons Here dat ten spyte van ons alleenheid soms hier en daar, ten spyte van ons eensaamheid wat ons ander kere ervaar, dat ons met U daaroor sal praat en dat ons by U kan hoor hoe ons kan dien en hoe ons kan uitbeweeg en hoe ons steeds sinvolle en mooi lewe kan hê. Here, wys elkeen van ons wat hier is vanmôre. Hoe kan ons ten spyte van die feit dat U ook alleen was soos U 'n vol lewe hê? Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Dank offer by die Here. Onthou die deurkollekte gee ons vir KND hierdie dag, maar kom ons is hier mense wat kan opneem. Anders sal jy daar opneem, Johan daarso. Ek sal daar agter kan staan dalk. Frans sal jy 'n bietjie meer oortjies vat. Kom ons sluit af met in U is vreugde. En kom ons dink nou aan wat ons vanmôre gehoor het, veral aan daai drie goeders nie aan om 'n dankbaarheid, kom ons sê dit weer vir mekaar, en ek dink miskien verbind ons dit met ander, 'n doelgerigte lewe, 'n dankbaarheidslewe en 'n liefdeslewe. Kom ons sluit af staande met hierdie twee verse, dink ek, laat net gou kyk. Dis vers 1 en 2. En kyk 'n bietjie in U Here Jesus is die vreugde van die Here. Beteken nie ek word 'n verspotte ou wat altyd lag nie. Dis verspot, dis nie die lag nie. Maar in U is vreugde. Kom ons sing dit saam en ontvang ons die seën. Mag die Here Jesus, wanneer jy met hom praat hierdie week oor jou alleenheid of eensaamheid, vir jou raad gee wat om daarmee te doen. Mag jy dit hoor en gaan leef, sodat jy sal vreugde hê, vol sinvolle lewe.